Goeiemôre familie, dit is so groot voorreg om jou te kan verwelkom by die livestream van ons oggenddiens. Nou, ons weet vir julle, soos vir ons, is dit so klein bietjie van 'n frustrasie dat ons nie op hierdie stadium met mekaar kan wees nie. En ons sien regtig uit daarna dat wanneer die inperkings gelig is dat ons weer met mekaar kan wees. Maar vir nou het ons regtig die voorreg om julle saam te verwelkom en ons wil jou uitnooi om asseblief hierdie diens te like, te share, te comment en asseblief ons jou gebedsversoeke ook in te stuur na ons inbox toe op ons page. Pastor Jan het 'n great woord voorberei en ons sien regtig met groot verwagting uit daarna. Laat my toe om net gou saam vir ons te bid asseblief. Hemelse Vader, ons eer U vanmôre vir die voorreg wat ons het om saam met ons geesfamilie by mekaar te kan wees in hierdie manier. En ek weet Here, daar's soveel seer, daar's soveel vrae, daar's soveel confusion, maar dankie dat ons kan weet dat terwyl ons nou gaan sit om die woord, is dit die een ding wat konstant bly, Here. Dis die woord. En ek wil vra dat U regtig vir Pastor Jan sal bless vanmôre wat die woord bring, maar ook ons harte, soos dit oopmaak om te hoor wat U vir ons wil sê. In Jesus naam alleen. Amen. Familie, geniet dit. Ek gesels gou weer na die tyd met julle. Familie, goeiemôre. Dit is vir my so groot voorreg om vanoggend bietjie net 'n gedagte met julle te kan deel. Ek weet Pastor Tersius het reeds vele gesê ons wens dat ons nou eerder saam was en by mekaar kon kuier. Maar dis regtig vir ons nog steeds 'n voorreg om daar waar julle is, nog steeds woord te kan bring en julle te kan bemoedig. So daar's 'n gedagte wat ek vandag wil deel. Die hele tema vir vandag is eintlik die goeie nuus. As ons die tema die goeie nuus kan maak, wil ek graag vinnig gesels rondom hierdie gedagte en die hart is nie om julle lank besig te hou nie. Net om 'n kort gedagte gou met julle te kan deel. Eersins, ek onthou toe ek nog in Standerton gebly het, het ek regtig agtergekom wat daai hele spreekwoord van klein dorpie sindroom beteken. Jy weet, daar was nie 'n storie gewees wat iemand in die dorp nie geken het nie. Daai dorpie is so klein dat almal letterlik almal geken het. Is dit nie vir jou interessant hoe skindernuus kan versprei in vandag se tyd nie? Jy weet, in vandag se tyd is dit so opliggend. Mense kan dit so baie duidelik sien. Daar's nie 'n gesprek eintlik, of daar's min gesprekke vandag waar mense nie die woorde "het jy al gehoor van so en so" hoor in 'n gesprek nie. En my vraag is hoekom is dit so dat slegte nuus of skindernuus of skinderstorie die vermoë het om so vinnig te kan versprei? Terwyl ek nou hier sit, dink ek aan toe ons klein was, het ons almal die speletjie gespeel telefoontjie. Onthou julle telefoontjie? En die oomblik as ons telefoontjie gespeel het, het ons altyd so gelag, want die boodskap in die begin was nooit dieselfde as die boodskap in die einde nie. Maak nie saak hoe eenvoudig ons daai boodskap gemaak het nie. Daar's altyd iemand wat iets bygelas het of iets weggevat het. En ek wil julle herinner aan die feit dat dit so is in die lewe ook. Jy hoor 'n storie, maar onthou, daai storie is ook al oorvertel. En oomblik wanneer jy hom gaan oorvertel, gaan jy dalk ook ietsie uitlos of ietsie bysit, en dis dalk nie eers jou intensie nie, maar dit gebeur net want jy vergeet detail. Maar dit is so belangrik vir ons om te onthou dat 'n storie versprei. Dink gou aan die volgende. As ek vandag praat oor COVID-19 of die coronavirus, dan kan ons regtig met sekerheid sê dat die hele wêreld, ek weet nie of daar 'n land is, 'n kultuur is, 'n taal is
wat nie weet van die coronavirus nie. Nou, weet julle dat die coronavirus eerstens bekend gemaak is in 2019 Desember. En ons is nou natuurlik in Julie. Jy weet 2021. So in 'n jaar en 'n half se tyd het hierdie boodskap van hierdie virus die hele wêreld vol versprei. In 'n jaar en 'n half se tyd is daar geen taal, geen land, geen kultuur wat nie weet van hierdie virus nie. En ek wonder by myself, hoe is dit moontlik dat die boodskap of hierdie evangelie van die coronavirus so vinnig kan versprei teenoor 'n goeie nuus evangelie van 'n redder wat aan 'n kruis gehang het vir ons misdade en ons sondes en wat tot redding vir ons siele sodat ons vir ewig saam met hom kan lewe. Hoe is dit moontlik dat daardie evangelie wat nou al meer as 2000 jaar oud is, nie so vinnig versprei het soos die boodskap van die coronavirus nie? En ek dink dit is so belangrik om te weet dat 'n boodskap van vrees het regtig die vermoë om vinniger te versprei as 'n boodskap van goeie hoop. Maar ek wil ons vandag herinner aan die feit en die belangrikheid van die saak dat ons het verantwoordelikheid as gelowiges om hierdie boodskap van die goeie evangelie, hierdie boodskap van ons redder, hierdie boodskap van koning Jesus, ons het die verantwoordelikheid om hierdie boodskap daar buite te kry. Jy weet in die Bybel sien 'n mens dat daar soveel gedeeltes waar Jesus iets gedoen het en dan het daardie storie versprei en dan het 'n hele dorp of 'n hele land of 'n hele gedeelte gehoor van daardie storie. Ek wil graag 'n paar voorbeelde vir julle gee. Ek dink byvoorbeeld aan die twee blinde mans wat Jesus genees het in Matteus 9. Hoor wat staan in Matteus 9 vers 31. Maar hulle het heen gegaan en hom in daardie hele land bekend gemaak. Een ding wat Jesus gedoen het, twee mense, en twee mense maak seker dat hy in die hele land bekend gemaak is. Dit klink vir my soos 'n baie goeie, positiewe storie wat versprei het. Ek dink aan die vrou by die put in Johannes 4. Hoor wat sê Johannes 4 vers 39. En baie van die Samaritane uit daardie stad het in hom geglo oor die woord van die vrou wat getuig het: "Hy het my alles vertel wat ek gedoen het." Is dit nie amazing nie? Die hele stad van Samaria glo in wie Jesus is as gevolg van een vrou wat vir hulle sê wat hy vir weet van wie sy is, wat weet wat sy in haar verlede gedoen het, wat weet wie sy is as 'n mens. Daai hele storie, daai hele verhaal het gemaak dat die hele stad van hom weet. Ek dink aan die weduwee van Nain, wie se seun Jesus uit die dood uit opgewek het. In Lukas 7 vers 16 tot 17 lees ons hierdie: "En vrees het almal aangegryp terwyl hulle God verheerlik en sê: 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek.' En hoorie, en hierdie woord aangaande hom, aangaande Jesus, het uitgegaan in die hele Judea en in die hele omtrek." Een ding wat Jesus gedoen het, 'n seun uit die dood uit opgewek het, en hierdie boodskap, hierdie goeie nuus, het letterlik die hele Judea en die omtrek bereik. Dan dink ek byvoorbeeld aan Johannes die Doper. Ons almal ken al van Johannes die Doper. Ons het al 'n paar keer van hom gepreek. Ons weet hy was Jesus se neefie gewees. En op 'n stadium konfronteer Johannes die Doper vir Herodes as gevolg van die feit dat hy sy broer se vrou opneem. En Herodes hou nie van dit wat hy sê nie en hy gooi vir Johannes in die tronk. En hoor wat gebeur hier. Matteus 11 vers 2 tot 3. En Johannes het in die gevangenis, hoor, Johannes het in die gevangenis gehoor van die werke van Christus. Come on. Weet jy dat in daai tyd in die gevangenis het daar nie iets was soos TV nie. Daar was nie iets soos dat hulle pos ontvang het nie. Die nuus van dit wat Christus gedoen het, was so wyd verspreid dat dit selfs mense binne in 'n gevangenis raak en dat hulle dit hoor. Jogg, dit klink vir my soos goeie nuus wat gedeel word. My gunsteling verhaal is daardie gedeelte in Handelinge 5. Waar die fariseërs en die sadiseërs besig is om die apostels te bevraagteken. En hulle kom en gee eintlik vir hulle beskuldiging. Hoor hierdie beskuldiging wat hulle gee vir die apostels. Hulle beskuldig hulle in die volgende. Hulle sê: "Het ons julle nie belet
om ooit weer die mens, die mense in hierdie man se naam te onderrig nie. En nou, hoor, hierdie is die amazing deel. En nou lê die hele Jerusalem vol van julle leer oor Jesus. Jesus, wat 'n beskuldiging. Wat 'n beskuldiging van die Fariseërs en die Sadduseërs en die hoofpriester in hierdie tyd. Dis 'n amazing beskuldiging om te dink dat hulle leer, dit wat hulle leer van wie Jesus is, is die hele Jerusalem vol. Familie, dink aan die volgende. Dink as die leer van Jesus Christus, dink as die evangelie boodskap van Jesus Christus, dink as die boodskap van Jesus die hele Middelburg vol lê. Dink as daar nie een persoon is in Middelburg wat nie weet wie hy is nie. Dink as daar nie een persoon in Middelburg is wat nie weet wat hy gedoen het nie en hoe hy ons kom vrymaak het nie en hoe hy letterlik gekom het vir genesing, vir vrymaking, vir deurbraak, vir voorsiening, wie hy is as koning. Dink as die hele Middelburg nie kan hoor van hierdie boodskap nie. Die apostels het dit reg gekry. 12 maands het dit reg gekry. Dink as ons as 'n gemeente opstaan en besluit, ja, ek is nou so 'n bietjie moeg om te gesels oor die koronavirus en al die getalle. Ek is nou 'n bietjie moeg om te gesels oor die level 4 en die level 3 en wat so plek ons ook al is en al die regulasies en al die goedjies. Ek kies eerder om so 'n bietjie positief te gesels. Ek wil vandag eerder kies om te gesels oor my redder, oor dit wat hy gedoen het in my lewe. Familie, daar's 'n laaste gedeelte wat ek met jou wil deel. En dit is 'n gedeelte wat ons almal as 'n familie eintlik ongelooflik goed ken. Want ons het al 'n paar keer hieroor gepreek en die Here het al 'n paar openbarings vir ons gegee uit die tyd. Maar dis die gedeelte in Matteus 9 van die vrou wat gelei het met die probleem van bloedvloeiing. Kan ek dit vir ons lees? Matteus 9 vers 20 sê die volgende. Sê, en daar het 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, van agter gekom en die soem van sy kleed aangeraak. Laat my dink aan daai liedjie wat ons altyd gesing het in die ou Pinkster koortjie. I touched the hem of his garment. Onthou julle daai song? So amazing geleentheid hierdie gedeelte hierdie. Vers 21 sê, hoor jy, want sy het by haarself gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. Jesus, dis vir my so amazing gedeelte. Weet jy dat op hierdie stadium nog niemand gesond is, nog niemand het genesing gekry deur aan sy kleed te vat nie. Hier loop Jesus deur 'n skare. Die mense is letterlik besig om hom te drom. Daar's klomp mense wat aan hom raak, daar's klomp mense wat aan hom stamp. Ek weet van selfs van die disippels wat aan hom geraak het in tye. En weet jy dat in die evangelie nêrens vind 'n mens dat enige iemand gesond geword het van hier van die feit dat iemand aan sy kleed geraak het nie. My vraag is, wat het in hierdie vrou se gemoed gebeur? Wat het in hierdie vrou se lewe gebeur dat sy die guts gehad het om daai statement te maak? Het julle gehoor wat het sy gesê? Sy het by haarself gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. Dis my so amazing statement. Weet jy dat sy die openbaring gehad het dat as sy aan sy kleed gaan raak, dat sy gaan gesond word? En sy het gereageer op hierdie openbaring. Met ander woorde, sy het nie net die openbaring gehad nie, maar sy het haar geloof in hierdie openbaring in aksie geplaas. En hoeveel keer het ons dit nodig as kinders van die Here om aksie binne in ons openbaring te sit? Ons almal het 'n openbaring van Jesus. Ons almal weet wat Jesus kan doen. Ons almal het 'n openbaring van wie hy is. Dink as ons aksie plaas rondom dit wat ons weet van wie hy is. Dis letterlik wat hierdie vrou gedoen het. Nog nooit van tevore nie. Sy het nie 'n voorbeeld gehad nie. Nog nooit het iemand vir haar gewys doen dit nie. Daar was nie 'n suksesverhaal gewees op hierdie stadium wat vir haar gesê het as jy dit gaan doen, dan is dit wat gaan gebeur nie. Sy het in geloof uitgestap en sy het besluit dit is wat sy gaan doen. Maar familie, dit is nie vir my die mees amazingste deel nie. Julle, wat is vir my die mees amazingste deel? Die mees amazingste deel is, ons is nou in Matteus 9. As 'n mens blaai na Matteus 14 toe, dan lees 'n mens 'n interessante gedeelte. Wil dit graag vir jou lees. Matteus 14 vers 34 tot 36, hoor gou. En hulle het oorgevaar en in die land Genesaret gekom. En die manne van daardie plek het hom herken. En in daardie hele omtrek uitgestuur en almal wat ongesteld was na hom gebring. En hoor, hier is 'n amazing gedeelte. En hulle het hom gesmeek dat hulle net maar die soem van sy kleed mag aanraak. En almal wat dit aangeraak het, het gesond geword.
Familie, weet jy wat het ons nou net gelees? Ons het nou net gelees hoe een desperate vrou se aksie gemaak het dat daar 'n reaksie was in iemand anders se hart. Gemaak het dat iemand anders dieselfde wil doen want dit het gewerk vir haar. Een vrou wat 'n openbaring gehad het, wat geloof gehad het in daardie openbaring en wat aksie geplaas het in daardie geloof en gegaan het en aan Jesus se kleed gevat het. Daardie een vrou het vir iemand anders kom wys wat is moontlik. En hier kom Jesus binne in 'n ander dorp en die oomblik toe hy in daardie dorp ingaan, herken die mense hom, maar behalwe vir dit, behalwe vir die feit dat hulle hom herken het, het hulle al 'n storie gehoor. Hulle het al 'n getuienis gehoor. Hulle het al gehoor hoe daar 'n vrou was wat vir 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, hoe sy deur 'n crowd gedruk het om by hom uit te kom en aan sy kleed te raak en hulle het gehoor dat haar geloof in dit gemaak het dat sy gesond geword het. Daai hele getuienis het hierdie mense in 'n ander stad bereik en as gevolg daarvan het hulle die vrymoedigheid gehad om Jesus te vertrou vir dieselfde. En dit is wat gebeur het. Hulle het hom gesmeek, Here, kan ons dit doen? En die woord sê en daar het baie mense gesond geword. Met ander woorde, hulle het dit gedoen. Hierdie vrou het uit desperaatheid vir mense kom wys wat is moontlik. Hierdie vrou het geloof kom stig in mense selfs in 'n ander dorp. Hierdie vrou het gemaak dat daar mense is wat die Here sal vertrou in 'n situasie waar ander mense dalk nooit die kans gehad het nie. En hier is my vraag wat ek vir elke een van ons wil vra. Wat as die goeie nuus wat ons deel? Wat as die getuienis wat ons deel nie net 'n getuienis is van dit wat Jesus gedoen het in my lewe en hoe Jesus vir my deurgekom het en hoe Jesus my genees het en hoe Jesus vir my voorsien het nie, maar wat as daardie getuienis so ver loop dat dit maak dat iemand anders die vrymoedigheid het om Jesus te vertrou vir dieselfde deurbraak? Wat as God my genees het en daai getuienis maak dat iemand anders dieselfde vrymoedigheid het om Jesus te vertrou vir presies daardie genesing? Wat as Jesus vir my deurbraak gebring het in my finansies en daai getuienis maak dat iemand anders in 'n ander dorp of selfs in 'n ander land dit hoor en self die vrymoedigheid het om hom te vertrou vir deurbraak in hulle finansies? Wat as ek getuig van hoe Jesus my huwelik kom red het en daai getuienis maak dat iemand anders wat sy huwelik so op die rotse is, sy huwelik herstel word as gevolg van 'n getuienis? Familie, ek wil vandag vir jou sê, net so vinnig soos wat die coronavirus boodskap versprei reg oor die wêreld, is daar krag in die feit dat die oomblik wanneer ons God se waarheid deel, die oomblik wanneer ons God se getuienis deel, getuig van dit wat Christus vir my gedoen het binne in my lewe, nie net die feit dat ek lees daarvan binne in 'n boek nie, maar die feit dat ek regtig eerste handse ervaring het van hoe hy vir my deurgekom het, eerste handse ervaring het van sy hand in my lewe, sy deurbrok in my lewe, sy voorsiening in my lewe, sy genesing in my lewe, daai het die vermoë om iets wakker te maak in iemand anders se lewe, sodat dat hulle die Here daar kan vertrou waar hulle hom nooit sal vertrou het nie. Dink julle dat daardie mans vir Jesus daardie vraag sou gevra het of hulle maar net aan sy die soem van sy kleed kan raak as daar nie eers iemand anders was wat dit eerste gedoen het nie? In soveel opsigte was hierdie vrou 'n katalisator gewees. In soveel opsigte het hierdie vrou iets kom spaak binne in ander mense se geloof in hoe hulle Jesus kan vertrou en hoe hulle deurbraak kan kry. Wat as jou storie, wat as jou geloof, wat as jou getuienis 'n katalisator is vir iemand anders? Wat as jou getuienis iets wakker maak in iemand anders se hart om op te kan staan en dit eintlik 'n groot duik slaan vir die koninkryk van die Here? Familie, hier is wat ek by jou wil pleit. Ons almal praat. Ons almal deel 'n boodskap. Ons almal gesels met iemand anders. Mag dit so wees dat in ons gesprekke die boodskap en die getuienis van Jesus Christus uitkom. Mag dit so wees dat in elke een van my gesprekke Jesus Christus se boodskap uitkom. Om te weet die getuienis van dit wat hy gedoen het vir my lewe het regtig die vermoë om iemand anders se lewe te verander vir ewig. En kom ons wees eerlik, in hierdie tyd is daar ongelooflik baie mense wat hoop nodig het. Daar's baie mense wat 'n goeie nuus boodskap nodig het. En hier is 'n uitnodiging vir jou. Deel hierdie goeie nuus boodskap. Ek herinner jou aan 'n laaste gedeelte, Paulus kom
En hy sê in Romeine 2, sê hy, it is the goodness of God that leads us to repentance. Wat as jou getuienis van hoe goed God vir jou was, maak dit iemand anders na die Here toe kom. Share sy goedheid. Share wie hy is. Share die getuienis wat jy het. Share wat hy gedoen het in jou lewe en wat hy besig is om te doen. Moenie stil bly nie. Mag ons dieselfde beskuldiging kry wat die apostels gekry het deur die hoofpriester en die Sadduseërs toe hulle vir hulle gesê het: "Julle het die leer van Jesus Christus in die hele Jerusalem gevul." Mag ons daai selfde beskuldiging kry. As 'n kerk, as 'n kruisonderrasie, as 'n familie. Mag mense in hierdie dorp sê, dis as gevolg van julle dat almal in hierdie dorp weet van Jesus. Dis as gevolg van julle dat almal gevul is met die leer van wie hy is. Wat 'n beskuldiging om te hê. As ek wil beskuldig word van enigiets, dan is dit dit. Ek wil beskuldig word van die feit dat ek nooit stil gebly het nie. Dat ek nooit skaam was vir die evangelie nie. Dit is die krag van God tot redding vir almal wat glo. Eers vir die Jood en ook vir die Griek. En ek wil jou daarmee bemoedig. Kom ek bid vir ons. Vader, ons het so groot verantwoordelikheid om getuienisse te wees. En Here, my gebed in hierdie tyd is dat elke een van ons wat hierna luister, het 'n getuienis van hoe U deurbraak gebring het, hoe U voorsien het, hoe U kom genees het, hoe U vrygemaak het. Ons almal het 'n storie, Here. En ons lees in die woord hoe hierdie goeie nuus boodskappe dorpe bereik het, stede bereik het, lande bereik het. En dis my hart, dis my begeerte, Here, dat dit wat uit ons mond uitkom en dit waar ons praat, dat dit letterlik nasies sal bereik, dat dit Middelburg sal vul, dat dit Witbank sal raak en die omliggende gebiede sal raak, dat Mpumalanga vol sal wees van U leer en van wie U is. Ek bid dit en ek bid dat U elke een van ons die vrymoedigheid sal gee. Heilige Gees, U kom en U gee ons krag om 'n getuienis te wees en ek bid dat U daai honger vir getuienis sal wakker maak in elke een van ons lewens. Ons eer U daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Familie, dankie. Ons waardeer dit dat jy ingeskakel het. Ons waardeer dit dat jy gekyk het. Ons mis julle. Ons weet ons gaan binnekort iewers weer bymekaar kom, maar tot dan toe, kom ons share nie die slegte nuus nie. Kom ons share die goeie nuus. Bless julle met 'n lekker week. Pastor Jan, baie dankie vir 'n great woord. Ek weet sommer dat almal se harte vanmôre daardeur bemoedig was. Familie, ek wil vir ons graag 'n skrifgedeelte voorhou, eintlik net die B gedeelte van Spreuke 21 vers 26. Hoor gou wat sê dit hierso. Dit sê vir ons: die regverdige gee en hou nie terug nie. Is dit nie amazing nie? Ek meen om te besef dat die regverdiges, eintlik dan die gelowiges hier op aarde, gekenmerk word deur vrygewigheid. Familie, dis regtig waar iets waarvoor ons vir julle wil dankie sê. Dankie vir julle volgehoue bydraes, julle vrygewigheid natuurlik teenoor die saak van die Here in hierdie seisoen en dan natuurlik ook die geleentheid vir julle om aanlyn te gee. Die bankbesonderhede en so aan sal natuurlik verskyn op die skerm en ons wil julle bemoedig om aanhou getrou te wees natuurlik in die opdrag van God se woord rondom ons tiendes, ons saad en ons offerande. En ons bid regtig waar dit julle geseën sal wees in die gee daarvan. Dan ook rond ons afkondigings, daar is nie veel dinge om aan te kondig nie, maar net basies om vir julle te laat weet dat as gevolg van die inperkings ons op hierdie stadium steeds nie enige byeenkomste hier by die kerk het nie. Sodra dit gelig gaan word, sal ons natuurlik onmiddellik met julle kommunikeer hoe dit sal werk en so aan, maar vir nou sien ons regtig uit om julle volgende week weer hierso te sien. Mag die Here julle seën, mag julle 'n ongelooflike week hê en veilig wees in Jesus naam.